Vrienden in Jesus, goeienaand. Dis sabbatsluiting, ek hoop jy het 'n baie geseënde dag gehad. En dat die week wat voorlê, dat jy sal moed skep uit die kort boodskap wat ek vir jy het. Kom ons sluit die oë. Liewe Vader, alles is in die hande. Jy loop voor, jy weet die pad wat ons gaan loop. Wees asseblief nabij. En laat ons die lig uitstraal elke oomblik van elke dag. In Jesus se naam. Amen. Efesiërs 2 vers 10 sê vir ons, en ek sê dit uit die Amplified Bybel wat ek vertaal het, want ons is God se eie skepping. Herskep en weergebore in Jesus, sodat ons goeie werke kan doen wat God reeds voorberei en beplan het vir ons, sodat ons daarin kan wandel en die goeie kan leef wat hy vir ons gereed gemaak het. Jy is nie goed genoeg nie. Dit is die tema van my praatjie vanaand. Luister gerus daarna. Lisa Terkeerst het die volgende te sê gehad. By Jesus is ons altyd veilig, altyd aanvaar, altyd gekoester, volkome bemin en altyd ingenooi. Sy het die volgende geskryf en ek wil het graag met julle deel. Sy het by vriende gekuier en hulle het gepraat oor hierdie wonderlike partytjie wat besig is om voorbereid te word en almal het gepraat oor wat gaan gebeur en wie is almal genooi en sy het gedink, wauw, dis 'n lekker lot vriende by mekaar en ons gaan het verskriklik baie geniet. En sy het gekyk na die uitnodiging op haar vriendin se yskas en sy het gedink, wauw, dit is regtig kreatiewe briljantheid wat hier ingeskop het. Maar die enigste probleem was, sy het nie 'n uitnodiging gekry. Sy het vir dae lank haar posbus dopgehou en elke keer as sy met leë hande opgestap het in haar oprit, het sy met haar sinkende hart besef dat wel miskien is haar pos maar so 1 of 2 of 7 dae bietjie stadiger as die ander mense sinne. Dis mos nou nie 'n probleem nie. Maar 3 dae voor die partytjie toe die uitnodiging nog nie opgedaag het nie, het sy nie meer daai versekering gehad nie. Sy het die hoop hulle na stap verloor en sy het uiteindelik besef dat sy nie op die gastelys is nie. En onmiddellik het daar in haar kop die gedagte ontplof en met supergom volharding vasgesteek. Ek is nie goed genoeg nie. I'm not good enough. En ek lees verder en toe voel ek pateties. Ek wou nie, maar ek het. Die onsekerheid wat ek op hoërskool ervaar het, het teruggekeer vir 'n onwelkome besoek. Weer al die wankelrige gevoelens saamgebring van destyds, naamlik, ek is nie goed genoeg nie. Ek het ernstig gedink dat hierdie gevoelens op hierdie stadium in my lewe maar 'n vae herinnering in my verre verlede moes gewees het. So hoekom was dit nog steeds 'n moontlikheid vir 'n volwasse vrou soos ek om te voel soos 'n eensame, skaam skoolmeisie wat nooit na die matriek afskeid gevra is nie. Ek het bly nadink oor daardie stelling wat in my hart nes geskop het. Ek is nie goed genoeg nie. En uiteindelik het daar so 'n bietjie van 'n liggie deurgebreek. Goed genoeg is 'n verskriklike stelling. Niemand wil ooit hê hul vriende moet sê, "Wel, ek dink jy's goed genoeg nie." Ek sou nooit wil hê dat my baas of my kinders moet ooit sê, "Jy's goed genoeg nie." Geen kind sal ooit wil hê hulle ouers moet sê, ja, jy is goed genoeg. Beslis nie. Ons is beter as goed genoeg. God het ons gemaak om mense te wees wat leer en verken en skep en gee en liefde en vreugde het. Hy het ons vol potensiaal en met 'n doel gemaak. Hy het sy volle verwondering op ons afgedruk, sodat ons ander kan help om ons God as wonderbaarlik te ervaar. Hy het ons gemaak om uit te reik, nie terug te trek nie. Hy het ons gemaak om vrylik genade te gee en te besef dat ons dit self so broodnodig het. Hy het ons gemaak om goedheid by die wêreld te voeg, die mooi te sien en te rus in die versekering van sy uitbundige liefde vir ons. Nooit ooit vir 1 sekonde het God na ons gekyk en gesê, my doel is dat hierdie een eenvoudig net goed genoeg moet wees nie. Efesiërs 2 vers 10 sê,
want ons is Godse handewerk, geskep in Christus Jesus om goeie werke te doen, wat God vooraf vir ons voorberei het om te doen. Ons hoef nie eers ons eie goeie werke uit te dink nie. Die Here gee dit vir ons, hy het dit klaar vir ons voorberei. Ons kan dit net doen, as ons in sy harmonie met hom leef. Sy gaan voort, ek is dus nie na die partytjie genooi nie, maar nie omdat ek nie goed genoeg was nie. Na hierdie besef het ek besluit om daardie gawe van tyd, daardie tyd terwyl die ander partytjie hou, te sien as 'n spesiale uitnodiging van die Here om alleen met hom te wees. Droom met saam met hom, wees geliefd deur hom, nader tot hom, word deur hom vasgehou. Jakobus 4 vers 8, die eerste gedeelte sê, nader tot God en hy sal tot julle nader. Wat jou ook al vandag nie goed genoeg laat voel nie, of dit nou as gevolg van 'n onlangse verwerping of iets anders is, lees hierdie woorde. By Jesus is ons vir ewig veilig, vir altyd aanvaar, vir altyd gekoester, heeltemal geliefd en altyd ingenooi. Die lewe saam met Jesus is 'n groot liefdesverhaal. Hy is nie 'n magiese genie na wie ons af en toe hardloop vir 'n klein dosis goddelike hulp nie. Hy is die een wat ons stil maak, ons kalmeer, ons uitputting wegvee en fluister. Jou siel, jou wese is eenvoudig gemaak om by my te wees. En hoe meer jy by my is, hoe meer sal jy ophou vrees vir wat die wêreld van jou kan wegneem. By my is jy vry om jy te wees, die regte jy, die jy wie se hart in harmonie is met my waarheid, die jy wat nie onvolmaakthede of verwerping vrees nie, omdat genade besig is om die gebreke op die mooiste moontlike manier te herstel en te genees. Glo en bewaar hierdie woorde, my broer, my suster, glo hulle met jou hele hart. Inderdaad, jy is oneindig geliefd. Kom ons bid saam. Liewe Here, baie dankie vir die liefde. 'N liefde wat altyd verwelkom. 'N liefde wat nie verwerp of verwaarloos nie. Ek kies vandag om te rus en my te verlustig in die waarheid van U liefde. In Jesus se naam. Amen.